Hierdie is eksperiment 1 van graad 10 tegniese wetenskappe. Hierdie eksperiment is op bladsy 67 van die tegniese wetenskappe hand- en werkboek. Ons doel is om die gemiddelde snelheid van 'n laboratoriumtrollie met verskillende beginsnelhede te meet. Ons ondersoekende vraag is: hoe sal die gemiddelde snelheid van 'n laboratoriumtrollie verskil met verskillende beginsnelhede? Ons hipotese is: hoe groter die beginsnelheid is, hoe groter is die gemiddelde snelheid. Ons veranderlikes is: die onafhanklike veranderlike wat verander word, is die beginsnelheid of hoe hard die trollie gestamp word. Die afhanklike veranderlike wat gemeet word, is die gemiddelde snelheid. En die gekontroleerde veranderlike is wat dieselfde bly, is die trollie, massa, frekwensie of periode en die helling van die baan. Die apparaat wat jy gaan benodig is die volgende: 'n trollie, 'n trolliebaan, 'n tikkerlint en 'n tydtikker. Die metode vir hierdie eksperiment is: plaas 'n trollie op 'n trolliebaan en lig die baan 'n klein bietjie skuins op om vir die wrywing op die wiele van die trollie te kompenseer. Heg 'n tikkerlint aan die trollie vas en ryg die lint deur die tydtikker wat 'n frekwensie van 50 Hz het. Skakel die tydtikker aan en gee die trollie 'n ligte stamp om die beweging te begin. Skeer die begin en einde van die kolletjies op die lint af. Hou die middelste hoeveelheid kolletjies waar die spasies redelik eweredig versprei is. Herhaal die eksperiment, maar stamp die trollie hierdie keer effens harder. Merk die linte as eksperiment 1 en eksperiment 2. Gebruik 'n frekwensie van 50 Hz vir die tydtikker en bereken die periode. Die formule is T is gelyk aan 1 op F. Dit is gelyk aan 1 op 50 en dis gelyk aan 0,02 sekondes. Die tyd vir 'n interval van 10 tikkies is dan as volg: 1 tikkie neem 0,02 sekondes. 'n Interval van 10 tikkies is dan 10 maal 0,02 wat 0,2 sekondes is. Die tyd vir 5 intervalle is dan 0,2 maal 5 wat dan 1 sekonde is. Deel die linte in intervalle van 10 tikkies op. Merk die kolletjies van lint 1 as A1, B1, C1 ensovoorts. Doen dieselfde vir die ander lint. Voltooi die tabel en bepaal die gemiddelde snelheid vir elke beweging. Vir eksperiment nommer 1 was die afstand AC 0,274. Die afstand DF was 0,268. Die totale afstand vir AF was 0,675. Die snelheid vir AC is dan 0,274 gedeel deur 0,4. Dis gelyk aan 0,685. Vir DF was die snelheid 0,268 gedeel deur 0,4 en dis gelyk aan 0,67. Die gemiddelde snelheid is dan 0,675 gedeel deur 1 en dis gelyk aan 0,675. Voltooi nou die tabel en bepaal die gemiddelde snelheid vir elke beweging. Nou vir ons gevolgtrekking. Hoe groter die beginsnelheid is, hoe groter is die snelheid vir elke ooreenstemmende interval, byvoorbeeld VAC. Wanneer die beginsnelheid groter is, sal die gemiddelde snelheid vir dieselfde trollie en massa ook groter wees. Lint 1 se intervalle is alles ewe lank, maar korter as lint 2 se intervalle wat ook alles ewe lank is.